Right, natuurlik is ons hier so by Darling saam met Andrea Hutter en ons maak pizzas, guys. So, check 'n bietjie hierdie lekker episode. Op pad nou. Andrea, kom ons maak hom. Ons gaan hom nou so sommer inval van die begin af en ons gaan 'n lekker pizza maak hier by Darling. Heerlik. Natuurlik. So, ons gaan hande vuil maak. So kom ons gaan. Ek like dit as die gaste altyd die vuil werk doen. Natuurlik saam met 'n pizza as 'n lekker wyn. So hier is hulle wyne. So ons gaan al hierdie bottels moet drink vandag. Geen beter kombinasie. Nee. So, jy sê jy like pizza, jy eet nie regtig groot vleis nie. So ons gaan rooi vleis, as ek sukkel ek bietjie mee, maar ek is lief vir 'n hoendertjie, maar 'n mushroompie op 'n pizza is vir my 'n Jy sê jy het nou iets interessant gesê dat jy 'n paar jaar actually 'n vegetarian was. Ja, 4 jaar. En ek het vir jou gesê ek sal nie kan nie. Ek kort my vleis, my proteins, guys, proteins. So, vandag kap ons 'n lekker simpel pizza. Ek het nou vir jou gevra wat jy like. Jy like natuurlik 'n bietjie mushrooms. Ek gaan met 'n olyfie op so 'n pizzaatjie is great. Kom ons begin waar ons moet begin. So, dis maklik vir julle by die huis natuurlik wat kyk. 'n Lekker pizza base is 'n koppie self-raising flour en dan so 3/4 koppie lekker double thick yoghurt. Ek is baie impressed dat ons ons eie bases maak vandag. Ek het gedink jy gaan hier vir ons 'n klaargemaakte Woolies base gee. Nee, ons doen dit sommer self. Ja. Makliker, vinniger, kom ons doen hom. Hierdie is nogal 'n goeie manier om 'n girl te impress. As jy sê as jy kan kos maak en ek maak die eie base. Jy maak dit self, né? Nie daai wat jy gekoop het wat in die yskas uitkom nie. Dit is baie impressive. So, kom ons, maar ek gaan jou nou wys dan vandag. Kom ek wys jou hoe om pizza te doen. Asseblief. Meel. 1 koppie meel. Lyk soos 'n klein koppie, so ons gaan 'n klein bietjie minder yoghurt hier gooi, so 3/4 koppie yoghurt. En dan hoop ek jy's reg om hande vuil te maak. Ja, nee. Hier is ons waskamers en alles, so. Lekker. Ek gaan hom so judge. Ek like dit om goed met die eyeball. De eyeball. Goed. Ons kan altyd bietjie meer meel bygooi. Okay. So meng daai vir my as jy nie omgee nie. So jy gaan nou sien hy word so lekker so deeg, so kleierige deeg. En met die yoghurt vat hy partykeer so 'n rukkie om in te meng, maar jy sal check hoe lekker word hy. So hierdie met hierdie kan jy nou vetkoek maak, jy kan pizza maak, jy kan koeksusters maak. Hierdie deeg is baie. So jy gooi nie bakpoeier by of enigiets, net nee, so ons het 'n self-raising. Hy het mos maar basically klaar bakpoeier. Ja, okay, ja, jy's korrek. So jy kort nie. Goed, so hier is nou 'n deegie. So sien jy hoe word hy 'n lekker deegie. Ja, sien, dit is lekker. So jy gaan hom nou essentially basically uithaal en dan gaan ons 'n bietjie meel vat. So wys maar vir die kamera vir die mense daarso 'n lekker oulike bolletjie. En van hier af gaan ons nou laat hy rus vir so 15 minute en dan gaan ons hom begin uitrol. Alright, Andrea, ons het nou obviously daai pizzatjies, hy het heel toevallig 2 geword. Can you believe the magic of TV? So ek gaan gou-gou hom, hy het nou lekker gerus. So ek gaan gou-gou vir jou 'n bietjie van hierdie Samolina. Ek sê altyd salmonella, maar dis nie dit nie. Daai is wat jy kry as jy hoender eet. Asseblief nie. Ons gaan hom so kap. Okay. En ek gaan my spasie hierdie kant kap. En jy kan nou prentjies teken en lekker dinge doen. Sy. En dan is ons joune. Wat lekker is van hierdie. Ja, handjies gewas. Dit is gewas. Okay, nee, ek check net. Dit mense was jou hande. So wat jy nou lekker kan doen is ons hom so vingers. Ons kan hom probeer gooi. Ek het daarom 'n lekker hoë ceiling. My laat hange hier. En ja. Dan moet ons hom afhaal. Nou. Ja. So, vingers. Okay. So vang jou vingers en druk hom uit wat hy basically. Maak seker hy plak nie die tafel vas nie. So jy wil hom half eintlik so half so draai en hom uit. En wat hierdie ook doen is hy maak sulke air bubbles in die deeg. Okay. So jy wil hom nou half eintlik lekker uitdruk. En jy kan hom stretch en tot hy 'n lekker large pizza is. Hoe dik moet hy nou wees? Dik so hy wil amper about so halwe centimeter. Ja, lekker dik. So jy kan hom lekker stretch, lekker uitkry. En nou dis nou waar hulle daai wat jy nou so kan trek. Kom ons draai. Ons hom gooi. Okay. As ons Gooi. Okay, joune so, as sy. En dan hy rek hom lekker. Okay, sien. Maar joune, ja nee, jy's baie meer professioneel. Kyk hoe mooi lyk. Okay, nee, myne ja, maar vang hom nou laat hy hang sy eie gewig. Sien hoe trek hy hom. En dan gaan hom, nou moet jy sien as myne skeerde. So voel hom maar net en dan sien jy hoe trek hy hom lekker uit. En dan net so. Ooh, haakakkedeeg. Wow, hier gaan hy nou, hier gaan hy nou, hier gaan hy nou. Ja. Okay. En jy soek maar altyd mos 'n lekker bietjie dikkerige crust. Okay, goed. Daar so. En nie te dun in die middel nie, anders gaan hy breek. Okay. Ja, so daar is die pizza, het jy reg haar? Hy is nou nie so rond soos joune nie, maar ja, Ons sal hom rond eet. goed. Ons sal hom rond eet. Okay. So, wat ons doen met 'n pizza is, en jy kan jou pizza bou natuurlik net soos jy wil by die huis. Hierdie is die base. So as jy mushrooms, as jy pineapple wil opsit, sit pineapple op. Hier gaan ons lekker basic. En ek like 'n lekker natuurlike olyfie, salami, ons mushrooms, goeie mozzarella en dan 'n bietjie tomato puree kan jy gebruik. Jy kan even all gold gebruik as jy wil. Is daar iets wat jy glad nie op 'n pizza eet nie? Soos jy nou genoem het ook voordat ons begin shoot het, Ja. Seekos. Ek is ook glad nie mal oor seekos nie. Want Ek eet gewoonlik as jy seekos, by maar nie 'n op 'n pizza pizza nie. restaurant Jy is, weet nie hoe oud is daai seekos nie. dit is gevriesde soos mossels en goed wat loop. Dit werk nie, dit Nee. ruik net nie reg nie. Nie lekker nie. So ek doen nie, andersins kap ek maar enige pizza en ek doen ook nie afval nie, so ek sal ook nie enigstens afval nee, daar is doen nie. ek en jy dieselfde. I can't do 'n Afvalletjie is nie lekker vir my nie. Vir my nie. behalwe hoenderlewertjies. O nee, ook nie. Ook nie. Nee, ek weet nie, ek kan nie. Kan net nie. Ek Nee. kan nie Not for you. ek kan nie binnendele eet. Niks binne nie. Nee, ag, maar is okay. Ja, dit laat jy daai skool goed was, meneer, fantasties. Ja, jy. Makelaars, is jy die chef of is jy die skottelgoedwasser? Ashanti MBA sê, wees die chef. Laat hulle toe om jou eise, onderskrywings en portefeulje te bestuur, sodat jy kan fokus op bemarking en groei. Hou hulle dop, want iets groots is aan die broei vir korttermynmakelaars. Guys, volgende stapie natuurlik 'n lekker, jy kan ons gebruik sommer hierdie bottled basically tamatie bolognese tipe sous. Jy kan nou enige tamatie puree of wat ook al gebruik. Ek gaan vir jou so gee. Lekker, dankie. En dan mens gooi hom altyd so lekker in die middel. Soos daai. Versprei ek hom nou. En dan kan jy hom nou net so lekker in die ronde gooi. Ek like dit ook nie as 'n pizza te overloaded is nie. Dis en so gegooi is met goed nie. Ek dink half less is more, half 'n vibe. Yes. Die flavour moet net daar wees. Ja. En veral hierdie nou saam met 'n guys, 'n lekker Darling wine hier by Darling Cellars in Darling. Hier is ons daar agter, lekker mense wat nou saam met ons vandag sit en kuier. Ja, maar jy So dan het vir jou gaan klaar begin. Kap jy so lank daar terwyl ek 'n wyntjie proe. So, natuurlik hier by Heerlik. Darling, hulle maak hierdie wyn baie baie lekker. Maar sy is die diens in hierdie hotel nie fantasties. Ja, as jou sous nou sommer Check klaar out, vir jou. julle imagine dit. Daai pizza het homself gemaak. So ek gaan nou wild wees Yes. en ons gaan van ons roast herb veggie spice natuurlik op hierdie pizza gooi. In plaas van ons nou droë oregano, hy het klaar oregano in. Ek wil graag eintlik 'n bietjie basil leaves opgesit het. Maar die basil leaves is klaar ongelukkig. So, dis nie 'n train smash nie. En die rede hoekom ek hom op die buis gooi is as jy hom bo op sit op die kaas, is dit geneig om dalk die spices te brand aan die pizza ook. So ek gaan hom al wegsteek onder. Maak sin. En dit is wat ons nou gesê het van die flavour is belangrik, so dan kan jy dit eenvoudiger hou met die ingredients. 100%. Minder opsit, baie lekkerder. En jy kan hom amper ruik. Ek weet nie of jy al daai jy kry spice vir pizza. Dit ruik amper so. En dis die eerste keer wat ek hierdie spice op pizza gebruik, guys, maar hy of hy die job kan doen hierson. Dit is 'n nuwe triek wat jy my nou hier leer van So spice lekker. op 'n buis gooi. Op 'n buis, ja. Definitief. Hierdie is nou ook vir my nuut en ek het gedink in plaas dat ek nou oregano of wat ook al insit, hierdie kan lekker werk omdat hy so lekker herby is. Guys, so kry vir hom by jou naaste stockist. Maar kom ons bou. Lekker. So jy bou joune. Is jy die tipe persoon wat, want daar's altyd 'n fight, voel dit my. Kaas eers dan toppings of doen jy jou toppings dan sit jy die kaas bo-oor? Kaas eerste. Is dit? Jy's die andersom. Nee, ek doen ook die kaas eerste. Want Met dit die voel vir my half toppings asof die toppings dan half pap word onder. Ja. Hy moet bo-op wees en daai mushrooms en die olywe moet so 'n bietjie crisp kry en Of as daarso my en goede. pizza uitkom dan sê ek soos waar is die toppings? O, hulle is onder. Onder dan die lyk dit soos 'n mozzarella pizza. Ja. Nee. Kaas Okay. eerste, so Nee, gaan daar is jy. ons dieselfde, dankie. Natuurlik op 'n pizza hoe meer kaas hoe beter. Nee, dit moet, die kaas is baie belangrik. Maar mozzarellaatjies loop lekker, hy smelt lekker. So daar is ons nog een bakkie. Ek sien ons gaan fight vir daai bakkie. Maar mozzarellaatjie smel daarom ook lekker. So Ja, hy maak hom ja, heeltemal versprei, vol. Hy is versprei. heeltemal shoppies. En dan wat ek dan natuurlik doen is 'n lekker olyfie, 'n lekker Olyfie. Lyk lekker olywe daar. Maar daar, ek weet Darling se olywe is baie. Ek kan imagine as hulle wyn so goed is, moet hulle olywe so Nee, goed wees. Darling se olywe is baie lekker. Nee. Is hy soet? Ja, en hy's soos fleshy. Ja, is Want jy weet baie keer eet jy olyf, dan is dit soos net pit, dan is jy soos Ja, waar is die en hy's olyf? bitter. Ja. Nee, baie Hierdie lekker. proe. Hierdie ek is nou regtig impressed hierso, want hierdie is baie lekker olywe. Dis regtig lekker. Maar ja, Ek sal aanraai iemand wat op die fence is of hulle van olywe hou of nie. hierdie sal hulle convert. Hulle moet hom proe. Beslis convert. Ja. En vir my, dit was so nice van jou om te vra wat hou ek van op 'n pizza, want toe sê ek vir jou 'n mushroompie op 'n pizza vir my Ja. is 'n moet. Ja. Dit is soos 'n pizza sonder mushroom is soos 'n selfoon sonder geeks. Beslis. Jy kan nie sonder geeks in vandag se social media lewe en alles nie. Ja. Jy kan nie, so my hy moet. Hy Hy moet. moet 'n mushroompie vir my op hê. Lekker 'n mushroompie hier en daar. En natuurlik, jy's meer as welkom om daai, ek weet nie, jy het gesê jy wil nie salami op jou. Nee, ek gaan myne 'n bietjie meer eenvoudig. Ek gaan soos 'n vegetarian vibe doen hierso. Hou vir gaan vir goud, gaan vir goud. Jy al daai salami is joune. Ek gaan nou ook nie eens alles gebruik nie. Want dan raak hy nou weer te besig. Ek gaan dalk net so half vir laas bietjie boor so Gaan mal met daai kaas. Gaan mal met daai kaas. bietjie sprinkel. En dis dit. Pizza is so maklik, guys, en ek is verbaas dat daar nie veel meer mense is wat pizza by die huis bou nie. Die deeg daarso, jy kan hom as jy nie 'n pizza oond het nie, jy kan hom in jou oond van daai oond bak, daai tray. Yes. Smeer hom bietjie ligolie, sit daai deeg in en jy sal nou sien jou deeg rol baie makliker uit. Partykeer trek die deeg ons maar terug. Dan weet jy hy is nie gerus nie. Okay. So dan as sodra hy lekker gerus is soos die, dan trek hy en hy bly. Ek het regtig gedink dit is meer complicated. Maklik. So baie Maklik. dankie. Daar's hy. En dan sit jy op wat jy of wil hê en dan gaan jy oond toe met hom tot hy lekker goudbruin is en dis dit. So kom ons gaan oond toe. Lekker. Daar's hy. Daar's sy. Natuurlik hierdie mooi voorskote gesponsor deur M&M. Guys, gaan check hulle uit. Ek dink dit lyk great. Maar ons wag vir daai pizza. Nou daar sê Andrea, hier kom hy uit die oond uit. Dit lyk great. Ek dink persoonlik het dit mooi uitgekom. Dit ruik natuurlik fantasties. Nee, dit is baie wreed hoe jy nou al 5 minute terug hierdie pizza voor my neergesit het en ek mag nie daarvan eet nie. Ja, nee, en hierdie reuk en is op is lekker. Ja, jy is. Nou myne het 'n bietjie nie great rond. Hy's nie. Maar wie sê hy moet rond wees om lekker te wees? Wie het besluit 'n pizza moet rond wees? Maar dit mos daai sê ding van is 'n ronde pizza in 'n square box en jy sny hom in driehoeke. Ja. Die ou was soos hy het nie geweet wat hy soek nie. Nee, hy was confused. Elke rigting. Ja. So. Wil jy jou pizza sny? Asseblief. Ek is so bly jy laat my eers toe. Kom ons gaan mal. En ons vat 'n lekker byt. Kap hom. Nou, hoe gaan jy joune sny? So. So. En dan so en dan Okay, jy doen hom so. Ja, maar ek like daai idee. Okay. Ek het nou eendag iemand gesien op video maak wat ook hulle pizzas drie verskillende ways gesny het. Sny. Daar's hy. Stunning. Pas op. Asseblief. Kom ons gaan. Okay. Jy vat joune. Ja. Jy squares, ek triangles. Ja. En ons cheers op. Daar gaan hy. En ek moet vir jou sê die satisfaction van jou eie pizza eet wat jy self gemaak het wat so lekker proe. Dis so corny om te sê, maar mens kan regtig die liefde proe as jy dit self gemaak het, né? Nee? En van daai olywe. Maar dit is want jy het die moeite en die tyd ingesit. Daar gaan hy. Baie lekker. So guys, maak 'n pizza. Dankie vir die nooi. Hierdie was nou. Dankie vir jou. Ek het baie geleer. En net so voordat ons afsluit, natuurlik sê vir die mense waar jy moet gaan volg. Okay. Dis Chameleon Queen. Chameleon Queen, soos 'n verkleermannetjie in Engels. As jy bietjie Afrikaanse comedy content soek, kan jy my vind op Instagram en TikTok. Nou wat nou?